Taste. Hallo. Hallo, hallo Diewald. Welkom bij de Hallo. vraag. Hallo, is het Annemart? Ja. Hoe kom je gemist last week? Hoe kom je verbeeld? Kom daar, maar zie gaan. Last week, man. Last week was. Sorry, ik heb het gemist last week. Het is raar, ik ben er niet zeker dat je lang last gehoord. Kom. Ja, ik hoor je, Diewald. Daai meisie. Ja, daai meisie, sy gaan nie vandag nie, maar sy het gesê sy gaan met oom praat en Okay. dat sy soos registreer het, dan sou sy van volgende week af begin. Okay, waarmee is julle besig aan 'n markt? Oom, ons is besig met sirkelmeetkunde. Nou, ons was jy hier toe ons van na dit gekyk het? Ja, maar dit help my nou baie want ek het dit al gedoen by oom, so nou soos dis is dit 'n recap, so dis my baie lekker as so ek snap dit vinnig. Alright, dis goed. En jy het nie drie gedoen nie, nog nie. Nee, oom, ons is nog nie daar nie. Dis fyn, want ek begin soos van scratch af weer vanaand met dit. Ja. Dit word nou gery, dit is baie moeilik drie, maar jy gaan sien, ek gaan dit baie maklik maak. Dis glad nie so roofie. Ek dink ons gaan dalk na die sirkel met die terug doen en dan is ek weer voor en dan is dit weer Okay. lekker. Welkom by die klasse, Lisa. Weet ek nog nie hulle gesien nie. O, hallo Anna. Hallo. Ek het nou weer vergeet wat die skool hier is. Ah, Larissa. En jy is waarmee besig tans? Ons is nog besig met analitiese meetkunde, maar ons begin môre met trig. Okay. Alraait. Jy moet een almal van julle moet een of ander tyd as julle het die eksamendatum, 'n finale een. Moet julle dit net vir my so op 'n manier deurstuur met 'n WhatsApp? Ek wil net so half begin kyk wanneer skryf jy dalk as jy eksamen skryf? Wanneer skryf jy of wanneer is jou toets of so iets dat ek net kan seker maak dat jy, ons aan ten minste die werk afgehandel het wat jy doen voor jy skryf. So jy het byvoorbeeld analitiese meetkunde gedoen en ons het nog nie daarna gekyk nie. Ja, ouma, ek dink jy ons gaan weer hierdie kwartaal daaroor skryf nie, want ons het laas kwartaal. O, het jy eksamenkwartaal of 'n toetskwartaal? Ene. 'n Toetskwartaal. Okay, right. So dis dit erof. Ons begin oor 2 minute. Onthou, as jy enige vrae het oor huiswerkie wat jy by die skool doen, wat jy nie lekker verstaan nie, dan kan jy vir my WhatsApp en dan doen ek dit either aan die begin van die klas of aan die einde van die klas of iets soos dit. Hallo Annika. Hallo. Ons begin met trig en reduksiewaardes. Ek kan glad nie onthou of ons al enigsins dit online gedoen het nie. Glad nie. Ek weet ek het dit gedoen met die kinders wat fisies in die klas is, maar nog nie online nie. So of ek weet nie. So ek gaan dit maar net doen asof ons dit nog nie gedoen het nie van voor af. Van julle gaan dit splinternuut vind en die ander gaan dit soos in dink dis 'n klein bietjie maklik want jy het dit nou al gedoen. Right, cool. Jou trig is opgedeel in 'n klomp afdelings. Die eerste gedeelte noem hulle reduksiewaarde en dit kom net daarop neer dat ons 'n skerp hoek moet maak van iets wat stomp is.
Maar, kom ons begin van vooraf. Right, wie van julle onthou die volgende driehoeke wat jy in graad 10 dalk geleer het? Okay, ek probeer net gou 'n lekker pen kry. Kom ons teken gou wat hulle doen spesiale driehoeke. Daar's 'n driehoek. Jy kan hom afteken. Dis jou 60-30 grade driehoek en sy sylengte is 1 2 wortel 3. Ek hoop julle het almal dit in graad 10 gedoen. Jy kan dit dalk net nie onthou nie. En dan is daar nog 'n driehoek. Hy is 'n 45 grade hoek. Hy is 1 1 wortel 2 en dan is daar 'n derde driehoek. Wie ken hom? Wie ken die derde driehoek? Hy het 92 grade in en 'n 0 grade. So hy is 0 1 en 1. Daar is jou drie spesiale driehoeke. Die ene aan die linkerkant gaan verval as ons grafieke doen. Sodra ons met grafieke begin, dan gaan jy hom nooit weer sien. Jy gaan hom nooit weer gebruik nie, want jy kan makliker met die hoeke werk op grafieke as op die driehoek. So waarvoor gebruik ons hierdie driehoek? Kan jy dit onthou? Om te vereenvoudig sonder 'n sakrekenaar. So as ek vir jou sê, okay, fine, wat is sin 60 grade? En jy mag geen sakrekenaar gebruik nie. Dan kyk jy net op die driehoek, die 60 grade hoek, dan sê jy sin is die oorstaande op die skynsy. So daai antwoord is wortel 3 op 2. Kan almal dit doen? Yes. Daar's iemand. Welkom by die klas, iemand. Kan jy my nou hoor, iemand? Jo. Okay. Kom ons recap net gaga. Ek sê, jy het net ietsie gemis, ek wil net vir jou wys wat jy gemis het. Daar is drie spesiale driehoeke. Kyk gou op die skerm. Jy behoort hulle te herken van laas jaar af. Jy het in graad 10 ook hierdie drie driehoeke gebruik. Nee, daai hulle. Steek gou iemand op as jy glad nie weet, as jy nog nie hierdie driehoeke gesien het, steek gou jou hand op. Kan jy gou 'n indikasie kry? Wie het nog hierdie driehoeke gesien nie? Behalwe Lisa. Denk jy het dit gesien, Lisa? Alright. Okay, so ons kan een van hierdie driehoeke gebruik, bijvoorbeeld, as hulle vir ons vra, wat is cos 30 grade? Dan sê, okay, van daar is my 30 grade hoek, en cos is die aangrensende sy op die skynsy, en dit is wortel 3 op 2, of hulle kan vir my vra, wat is tan 45 grade? Dan sê ek, daar is my 45 grade hoek, tan is oorstaande op aangrensend, so dis 1 op 1 of net 1. En dit kan almal doen. Jy. Ok, nou wat reduksies is, reduksies is om dit reg te kry wanneer ek vir jou hoek gee wat meer as 90 grade is. So al wat ons gaan doen is, ons gaan 'n assestelsel leer en dan gaan ons driehoeke rondskuif op 'n assestelsel. So as ek nou dit vir jou wys. Ok, eerste ding. Sê vir my wanneer ek kan aangaan na die volgende bladsy toe as jy hierdie drie driehoeke afgeteken het. Jy moet hulle gou-gou afteken. Op 'n manier moet jy hulle gegooi en jy kry 20 seconds om dit op 'n los papier langs aan jou teken of as jy dit het, vat dit. Jy het hulle nodig vir die res van die somme. So ek gaan vir jou op hierdie papier wys wat ons gaan doen en dan gaan ek dit op 'n assestelsel vir jou ordentlik wys. Net vir jou wys. Jy moet nou die volgende kan doen. Jy moet byvoorbeeld sin van 120 grade kan uitwerk sonder 'n sakrekenaar. En dit gaan al hoe moeiliker en rower raak. Maar ek gaan vir jou wys hoe. Nou, kyk gou na hierdie 60 grade driehoek hierso. As ek hom in die eerste kwadrant teken, daar's hy. 60 grade, 30 grade, 1 2 wortel 3. Hierdie kwadrant word kwadrant om 1 genoem. En in trig werk ons van 0 grade af antikloksgewys op 'n assestelsel. So 0 grade is daar, 90 grade is daar, 180 grade is daar. 270 grade is daar en nog 90 verder, 360 is daar. So ek kan nou daai 60 grade driehoek op 'n assestelsel sit. En dan linksom of antikloks gewyk werk. Dis positiewe hoeke en hierdie kant toe werk ons negatief. Ek gaan nou hierdie assestelsel vir jou laat afteken, maar kyk gou wat ek doen. So dit was al baie maklik geweest toe ons gevra het, right, wat is sin 60 grade? Toe het jy gesê, oh, no problem, wortel 3 op 2. Maar nou kan ek ook vir jou vra, wat is sin van 120 grade? Dan sê jy, weet wat, 120 grade is eintlik hierdie rooi driehoek.
Die rooi driehoek het 'n 60 grade hoek hierso, maar van 0 grade af meet ons 120 grade antikloksgewys. Sien julle daai? As ek van 0 grade begin en ek meet 120 grade antikloksgewys, dan bly hulle net 60 grade oor tot by 180. Ek hoop julle kan dit almal dit sien. En dan sit net daai selfde driehoek wat na die ander kant toe geflip het. Sien jy? So, dan kan jy allemaal sien, daar is twee driehoeken, rooi en zwart, dis dieselfde driehoek. Die een lee in die eerste kwadrant en die ander lee in die tweede kwadrant. Dit is nou een verduideliking wat jy nie hoef te onthou nie. Jy hoef nie hierdie verduideliking te onthou nie. Dit is net om vir jou te wys waar dit vandaan kom. So, sin van 120 is ook teenoorstaande op skuins. So, dis dieselfde antwoord. Maar jy gaan dit nie met hierdie prentjie heeltyd doen nie. Jy gaan 'n reduksie doen. Nou, 'n reduksie is om te sê, ek gaan die 120 grade vat. Kyk gaan na hierdie 120 grade. En ek gaan dit opbreek as sin van 180 minus 60 grade. So wat ek gaan doen is, ek gaan either met 180 grade, of met 0 of 360 grade, of net as ek moet met 90 en 270 werk. En ek gaan hulle kombineer met enige een van hierdie hoeke wat jy in die spesiale driehoeke sien, om my hoek te kry. So wat ek gedoen het, ek het gesê ek het begin met sin 120, en ek het nie 120 hoek in die driehoek nie. So ek gaan die 120 opbreek in either 180 of 360 plus minus iets. En die iets is een van hierdie hoeke in die spesiale driehoeke. Toe sien ek, ek kan 60 gebruik. So 120 is 180 minus 60. En nou al wat ek doen is, ek vraag net in wat 'n kwadrant nommer, en gaan dit nou verduidelik, is ek. Hierso is kwadrant nommer 1, kwadrant nommer 2, kwadrant nommer 3, en kwadrant nommer 4, en elkeen van hulle het verskillende tekens vir verskillende goed wat ek jou nou gaan wys. En dan sê ek net, dis dieselfde as sin 60. So kom ons gaan raak. Dis skets toe. Ok, hierdie ding moet jy copy en memoriseer. Dis baie maklik. Ons begin by 0 grade, en ons werk antikloksgewys positief. So, die volgende 90 grade bring jy by 90 uit, die volgende 90 grade bring jy by 180 uit, die volgende 90 bring jy by 270 uit, en as ek nog 90 verder gaan, dan kom ek weer by 0 of 360 grade uit. Die eerste kwadrant se naam is A, en dit staan vir all. All beteken al my verhoudings is positief. So, enige hoek, sin, kos, of tan, enige van die hoeke, as daai hoek minder as 90 grade is, kan jy op 'n kalkulator kyk, gaan jy 'n positiewe antwoord kry. So A staan vir al my verhoudings is positief. Sin is positief, kos is positief, en tan is positief. Die tweede kwadrant se naam is S. So jy kan dit maklik onthou, all stations to Cape Town. Die tweede kwadrant is sin se kwadrant. Sy naam is S. En net sin is positief daar. So as jy enige hoek tussen 90 en 180 intik in jou kalkulator, en jy tik sin van die hoek, so as jy tik sin van 150, dan gaan jy 'n positiewe antwoord kry. Maar as jy tan 150, gaan jy 'n negatiewe antwoord, en kos 150, gaan jy 'n negatiewe antwoord hê. So enige hoek tussen 90 en 180 grade is 'n plus antwoord vir sin, maar al die ander is negatief. En dan dieselfde, die derde kwadrant, sy naam is T vir tan, en net tan is positief in die kwadrant. En die vierde kwadrant, sy naam is C, en net kos is positief in die kwadrant. So jy wat die volgende kan doen, as ek vir jou sê, sin van 210 grade, dan moet jy dadelijk weet of jou antwoord positief of negatief gaan wees. Wie weet wat die antwoord gaan wees, positief of negatief? Skree het gehoud. Negatief, oom. Negatief, hoekom? 210 lê hier iewers, tussen 180 en 270, en net dan is positief daar. Al die ander is negatief, so ek weet sin het 'n negatiewe antwoord. Kyk, probeer gou weer. Wat van kos 115 grade, plus of min antwoord? Negatiewe antwoord, nee. Rushai? Ja. Het jy gesien 115 is in die tweede kwadrant, of in die sinse kwadrant? Ja. So, dis 115 lê iewers tussen 90 en 180. So, kos is negatief daar, want net sin is positief. So, my antwoord is negatief. As jy dit kan doen, dan kan jy nie somme doen. Right. Kom ons kyk gaan na een of twee voorbeeld. Dan wys ek vir jou om te doen.
Right, hier gaan ons. Skies, het jylle nou die ding afgeteken? Teken gauw die ding af. Teken gauw die prentjie, jy gaan hom nodig hê en jou drie speciale driehoeke, en dan gaan, gaan ek vir jou, jy gaan vir jou makkelijk wys om hierdie goed te doen. Dit is baie punte ook in die eksamen. Onthou, ons werk nog nie met 90 en 270 nie, ek gaan jou nou wys om dit te gebruik. Dit gaan lekker werk wees, baie punte. Ek gee 20 sekondes, dan is jy klaar afgeteken. As jy dit klaar het, hou het by jou iewers. Jy kan nou hierdie ding modify as jy wil en sê, hierdie kant toe is plus, daai kant toe is minus, hierdie kant toe is minus, daai kant toe is plus, obviously, die kant toe is plus, daai kant toe is minus. En dis hier... Oom, ek vang nie daai nie. Ok, wat vang jy nie? Die pijlkies. Ok. Want soos 180, daai kant toe is plus, maar van 270 is het negatief, soos ek vang nie redig wat daarby bedoel is. Ok, kom ons hardop gedeer het. Is goed dat jy sê. Ok, so as ek van, as ek by 0 grade begin, en ek gaan anti-kloks gewys, dis positief. Right, so die volgende 90 grade bring by my 90 uit, ne? Jy is by. Hallo? Ja. So as ek nou verder gaan in hierdie richting, dan gaan ek positief. So jy sit nou nog 90 grade by, 90 plus nog 90 bring my by 180 uit. Ne? Maar, van 180 terug, moet ek minus 90 om by 90 uit te kry. Verstaan? Okay. Dus jy by 180 begin, en ek trek 90 grade af in die richting, dan is het 180 minus. Okay. So al die anti-kloks bewegings is positief, en al die kloks bewegings is negatief. Right, kan ek aangaan? Jy gaan nou sien hoe makkelijk het is. Ek het nou een lang pad verduidelik om jy goed te kry, maar as jy eers die ritme van die som kry, dan is het baie makkelijk. Ek gaan gauw jou asse stelsel kie so langs aan jou trek. Daar is 0, 90, 180, 270 en weer 360. En hierdie is all stations to Cape Town. Right. Kijk gauw jy so. Ek gaan 240 opdeel. Ons weet hulle hier, nee, 240 lê in die derde kwadrant, in die eerste kwadrant. Ek weet my antwoord gaan negatief wees. Maar, kom ons deel gou 240 op. Jy moet vir my 240 opdeel met either 180 of 360 met een van die hoeke wat jy in 'n spesiale driehoek kry. Wie kan dit doen? 240 lê iewers in die derde kwadrant. Wie kan sien dat jy 240 kan opdeel as 180 plus 60? Is dit 240? Hallo? Ja. Alright. Maar oom, is dit die... Hoe het oom geweet is 180 en 60? Want dit kan soos... Want ek kies, as ek kan, kies ek 180 grade of 360 of 0 grade. Ek kies een van die. Ek onthou ek met 'n driehoek kry in een van hierdie kwadrante. So ek soek 'n driehoek in hierdie kwadrant, né, wat een van hierdie hoeke het. 30 grade, 60 grade, 0 grade of 90 grade. Hoekom soek ek daai of 45? Hoekom soek ek een van daai hoeke? Want ek het spesiale driehoeke wat ek het kan oplos. Né? As ek net een van daai vat niks in 60. Ekskuus. Wat hier dan net sin 60 en dan sy... Ja, maar ek gaan jy nou wees hoe het. So, ek moet een van hierdie hoeken gebruik. Ek kan nie 240 gebruik nie. Hoekom nie? Want ek het hier 'n driehoek met 'n 240 grade in nie. Ek het net driehoeken met 30, 60, 0, 90 of 45 grade in. So, ek moet die hoek reduce na een van die vier hoeken toe. Of vijf hoeken. Hy moet een van die vijf hoeken raak. So, ek het hom ge-eyeball en gesien hy die in die derde kwadrant... en ek gesien 180 grade is nabil, toe sê ek net, weet wat, ek kan 240 opdeel in 180 plus 60. Nou, weet julle om? Dis die selde, ek het niks verander, ek het net gesê 240 grade is die selde as 180 plus 60. Nou vraag ek, in wat een kwadrant is dit?
Dit is een T-se kwadrant. Nou, is julle by? Dit beteken, sin het een negatieve antwoord, want net dan is positief taal. En dan is het net diezelfde als min sin 60. Ek kan het vir jou verduidelik as jy dit nie verstaan nie. Moet ek? Want het 180 nou gegaan. Okay, ek ga so. Kijk gaan na hierdie driehoek in die eerste kwadrant. 60. 1, 2, wortel 3. Sien julle om? Julle ken die driehoek, ne? Is julle by? Wat ek nou gedoen het, ek het die driehoek hierdie kant toe geflip. Nou is hy 60 daar. Hy is wortel 3 daar, met een minus vooraan, want dit is een negatieve y-waarde. Hy het minus 1 daar, en hy het 2 daar, en 30 grade. Nou, sê jy gaan vir my, hoe groot is die hoekie so, wat ek nou inkleer? 240. Is dit 240? So, wat kan ek doen, is ek kan hy selfde 60 grade driehoek gebruik. Ek gebruik precies die selfde 60 grade driehoek. Ek gebruik hom net in tanso kwadrant. En dan is sin minus wortel 3 op 2. Teenoorstaande op skuins. Maar, om elke slag hierdie prentjie te teken, gaan beteken dat jy nooit klaar kry met jou toets nie. Nee. Sien jy dat? So, wat ek doen is, ek split die 240 grade op in 180 plus 60. En dan sê ek, weet wat, dit is derde kwadrant. So ek weet my antwoord is min. Dan skryf ek dadelijk min en dan skryf ek sin 60. Want 180 plus 60 is dieselfde as sin 60. Of sin 240 is dieselfde as sin 60. Hy is net in 'n ander kwadrant. Dit is dieselfde driehoekie wat net rond beweeg op die asse stelsel in 'n ander kwadrant. En nou kan ek my spesiale driehoek vat. Daar is hy. 1, 2, wortel 3, en daar is 30 grade, so daar is wortel 3, en ek kan net sê, my antwoord is minus, maar dit is dieselfde driehoek. Sin 60 is wortel 3 op 2. Nou, dit is een lang pad wat ek jou verduidelik het. Ander kinders doen het so, hulle sê, ek gaan dit nog makkeliker doen, miskien hou jy meer van dit wat ek nou doen. Sin 240, al wat hulle sê, dit is in die derde kwadrant, so die antwoord is minus. En 240, nou wat hulle doen is hulle cheat. Hulle tik net minus 180 by die kalkulator. Kry hulle 60. So hulle sê is min sin 60. So wat hulle sê is, die sin 60 driehoek kan jy gebruik, maar jy moet hom net in 'n negatieve kwadrant gebruik. Of in 'n kwadrant gebruik waar jy 'n negatieve antwoord vir sin kry. En dan kry ons minus wortel 3 op 2. So jy kan enige een van hierdie methodes gebruik. Kom ons doen gou een of twee makkelike voorbeelde voor ons aangaan. Ek wil hê jy moet vir my kos 150 grade sonder sakrekenaar doen en ek wil hê jy moet vir my tan 225 grade doen sonder sakrekenaar. Ons gaan dit eers speel met 'n paar maklikes. Kom ons doen dit op die lang pad. Kan enige iemand 150 grade opsplit in 'n 180 plus minus iets of 'n 360 plus minus iets? Voor my is dit 180 minus 30. Minus 30, mooi. Wat een kwadrant nummer is dit? 1, 2, 3 of 4? Is dit O, A, N? Is dit een S? 2 en S. Ja. Is kos negatief of positief? Dit is negatief. Negatief kos 30. En dan gaan ek na my speciale driehoekies toe. Daar is hy. Wat jy nou geteken het. Dan lees jy vir my kos 30 af. Kos 30 is wortel 3 op 2 met 'n minus vooraan. Ja. Dan 225. Split gerai hoek op. 225 en iets. Kom. Al wat kinders doen, hy vat net die 225 van plus of minus 180 grade, en kyk hulle wat hulle kry, kyk hulle of hulle skerp hoek kry. Hoe is dit 270 minus 45? O, ja, maar dit gaan die lewe baie moeilik maak, ne? Maar het jy nie so driehoek nie? Nee,
Ja, maar ons kan nog met 270 en 90 werken. Kom ons werk met hierdie. Het lijkt dit makkelijker. Oké. Okay. Right, ek gaan nou met jou werk met 270 graden en 90 graden. Oké, okay, dit is nog te moeilijk. Oké, okay, wat een kwadraantnummer is dit? Kom. 3. Oké, okay, wie is positief in 3? Dan. So my antwoord is positief dan 45. En dis 1. Ne? En jy moet die speciale driehoekie teken, anders kan jy punte verloor. So, basically die getal wat oorblij is, net die getal wat jy gebruik het. Daar is die driehoek. In plaas van, ja. Daai 180 is maar net hoe jy die driehoek geskuif het. Jy het die gewone driehoek net 180 grade geskuif. Dan bly hy maar net oor. Daai kanselleer net. Ja. Right, kyk hier. Right. Sin van, kom ons sê, kom ons probeer het moeilik maak, minus 30 grade. Right, kyk hier so. Waar is minus 30 grade? Het is dieselfde as 0 grade minus, ne? Daar lê hy. Daar so is minus 30 grade. Minus 30 grade is dieselfde as 0 grade minus 30 grade. Of jy kon gesê het, 360 grade minus 30 grade. Want 0 grade en 360 grade lê op dieselfde plek, ne? Ok, anyway, ek worry nie om die 360 te doen nie, want ek het klaar skerpboek. Al wat ek wil weet is, wat een kwadrant is minus 30 grade? Is het in 1, 2, 3 of 4? 4. Alleen 4. En ek wil by jou weet, is sin positief of negatief in die kwadrant? Kijk, gaan allemaal negatief. Negatief. So dit is min sin 30. En daar ook is klaar skerp. Nou, so, daar is my speciale driehoekie, 60, 30, 1, 2, wortel 3, en dis minus 1/2. Wie sikkel so bykie? Ek weet, jy wil nie sê nie. Ok, kom ons doen dit gauw die volgende. Wat is tan kwadraat 150 grade? En wat is kos van, let's sê, 210 grade gedeeld deur dan van minus, kom ons maak dit, nee, kom ons maak het 480 grade. Kom ons maak het nou klein bietjie moeiliker. Ok, cool. Kom ons doen die linkerkant die een eerste. Jy kan daai oorskryf as die kwadraat van tan 150 grade. Dit is een beter manier om te skryf. Dit is in elk geval hoe jy het in jou calculator gaan doen. Tik gou daai in jou calculator net so. En kyk jy gou wat die antwoord is. Ek weet nie, is die derde. Ja. Is die derde. Ja. Ja. Alright, dan kom ons doen het gaan. Dit is die kwadraat van wat? Dan, 150 grade kan ek opsplit as 180 minus 30, ne? Is het reg? Ja. Ok, cool. Wat een kwadraat is 180 minus 30? Tweede kwadraat. Is het plus of min vir dan? Min. Dan, 30. En dan teken jy een speciale driehoekie. Dan kom jy achter, dit is min 1 op wortel 3, ne? En jy gaan, nou, moet dit nie in jou calculator intikkie? Jou calculator gee wortel 3 op 3, denk ek. Of 3 op wortel 3, iets is dit. Hy rationaliseer. Ja, hy gee wortel 3 op 3. Oké, okay, as jou juffrou dit sien, dan weet sy het die sakrekenaar gebruik, en dan gee jy rooi lijn deur, ne? Oom. Ja? Hoekom gee my calculator 1? Wat? Tik gou tan 30 in jou calculator? Tan 30.
Jou calculator moet wortel 3 op 3 gee. Hy gee weer dan. Wat gee hy? 0,509525495. Is jou calculator op D, R of G? Wat bedoel meneer? Werk jou calculator met radiale gradients of degrees. Reset ga jou calculator. Jy sal al jou 3 verkeerd kry. Reset jou calculator. Jou calculator is op radiale gestel. Het jy, op wat moet jy stel? Jy moet hom op D kry vir degrees. Ok. Moet ek gaan weer. Het jy admes? Nee, ek het nou. Ok. Ok, kyk hierso. Jou calculator verander terug as jy radiale gebruik het vir gewone wiskunde. Dan kwadreer jy dit. Jy kan met jou calculator kwadreer, dis net 'n derde. Right. En die somme gaan begin lyk soos die een aan die regterkant. Hulle gaan net baie groter wees en dan gaan baie punte wees. Ok, nou kyk gou na die probleem. Ok, kom ons kyk nie na die probleem. Kom ons doen eers 210 grade. Iemand, help my met 210 grade. Vinnig. 180 plus 30. 180 plus 30, mooi. Cool, wat van 480 grade? Ah, damn. Die hele omwenteling van hierdie assestelsel is net 360 grade. So kyk gou hierso. Sê nou maar ek begin by 30 grade. En ek sit 'n 360 grade by. Waar kom ek uit? Presies op dieselfde plek. Ek kan in feite nog 'n keer 360 grade by sit. Dit gaan nie saak maak nie. Ek gaan almekaar op dieselfde plek uitkom. Of jy kan redeneer, ek kan by 30 grade begin en ek kan 360 aftrek. Kom ek nog steeds by 30 grade uit. Ek kan nog 'n keer dit aftrek en kom ek weer by 360 grade uit. Dit beteken ek kan enige tyd 360 grade bytel of aftrek. So ek gaan nou net met my calculator sonder om vir die juffrou te wys 480 vat en 360 grade aftrek kry ek 120. Daai twee goed is presies dieselfde plek. Hoekom? Hierso lê 120 grade. Daar. En al wat hulle gedoen het in daai som, hulle het net nog 'n 360 gaan bytel. Toe kry hulle 480. Maar dis presies dieselfde plek. Dis presies dieselfde hoek. Nou. Ok, cool. Enige iemand, antwoord. Gaan kos 180 plus 30, gaan hy plus of minus wees? Hy lê in die derde kwadrant. Kyk gou waar is die derde kwadrant. Wie is positief in die derde kwadrant? Negatief. Dan, so kos is negatief. So dis min kos 30. Wat is die ondersteun? Watter kwadrant is dit? 120 grade. Tweede. Plus of min vir tan? Min. Min tan wat? 120. Ek het die 120. Kan ons sê, ja. Kan men sê 90 plus 30 of? Jy kan, maar dan gaan jy self saag. Ja. Ok, help my gauw. Ek skiep een stap. Ek hoop jy kan sien ek skiep een stap. Ek het 100. Nou die stap geskiep. Ek het sommer die stap geskiep om 180 minus 60 te doen. Toe sê ek net, wat die kwadrant is 120 grade. Toe sê jy vir my is 2. En toe sê jy vir my tan is negatief daar. En toe doen ek in my kop dat 120, 180 minus 60 is. So is tan 60. So as jy nie daarvan hou om daai stap te skiep nie, dan het jy dit ingesit. Dat jy net vir jouself gesê, okay, van kom ons kry ons bearings reg. 120 is dieselfde as 180 minus een van daai 5 hoeke. Hoe moeilik kan dit wees? Dit moet een van daai 5 hoeke wees. Kan nie iets anders wees nie. Jy het nie 'n driehoek vir enigiets anders nie. So is 180 minus 60. Okay. So bo het ek min kos 30 en onder het ek tweede kwadrant wat min vir tan is, min tan 60. Ok, cool. So ek het net hierdie driehoek nodig. My 60, 30 grade, 1, 2, wortel 3. Bo, min en kos 30 is wortel 3 op 2. En tan 60, met die minus vooraan, is wortel 3. Wie kan hy antwoord sien? Sonder om het uit te werk. Wie? Dus, is het de half? Twee. Is het de half? Ja, dank zo. Oké,
Ok, jy mag het nou met die calculator doen, maar ek gaan so met my wortel 3 op wortel 3 maal, dan krijg ek minus 3 onder, moet ek my halve skaan doen. Gaan hierdie ding wegkry. Onder krijg ek minus 3 en bo krijg ek minus 3 op 2. Nou, en dan krijg ek half. Maar jy kon die ding net so in jou sakrekenaar ingetik het. Kyk net net mooi of reg intik. Was daar ander manier? Oom, hier kan een baie dom vraag wees, maar hoe weet ons dadelijk, ek wonder dat, hoe weet mens dadelijk dat minus 3 op 2 op minus 3 half is? Dat is een klein mannetje wat in my oor bly, het is vir my gesê. Nee, maar is daar nie so'n makkelijke manier om dadelijk te sien? Of moet jy het ken? Ja, daar is een makkelijke manier om het te sien. Ek het nou net gegaan, ek maal net met die noemer bo en onder, so ek het gemaal my kop met 2 op 2, toe krijg ek bo min 3, en onder krijg ek min 6. Dit is half. So ek het een berekening gedoen, ek het net die antwoord gesien nie, maar ek het net gemaal met die gemene noemer, 2 op 2. Selfe wat ek hier gedoen het. Maar ek sal nie worry daar oor nie. As jy weet om hierdie blauwe gedeelte in jou sakrekenaar te tik, dan is jy ok. Want die juffrou kan nie vir jou hier sê, jy het nie een sakrekenaar gebruik nie, want jy kan het fysisk doen. Dit is nie regtig so, moeilik nie. Kyk gou hierso, hoe makkelijk het is eintlik, om net van die blauwe gedeelte af te werk. Jy hoef nie my methode te volg nie. Jy kan net sê, dit is minus wortel 3 op 2, en om met min wortel 3 te deel, is net so goed jy maal met 1 op min wortel 3. En dan kanseleer daai en die minus, en dan bly jy net half. Want dan, om iets met 2 te deel, is net so goed om met 1/2 te maal. Om iets met 3 te deel, is net so goed om met 1/3 te maal. So, om iets met 'n wortel 3 te deel, is net so goed jy maal het met 1 wortel 3. En toe kanseleer die minus en die wortel 3 uit, toe bly daar 1 bo en 2 onder. Right. Ok. Kom ons kyk of ons van die voorbeelde kan doen. Right, hier gaan jy. Ek wil hê jy moet op jou eie cos kwadraat 135 doen. En dan moet jy dit toets met 'n calculator, deur net eenvoudig dit in jou calculator te gaan intik. Kyk jy antwoord sonder 'n calculator en dan doen jy dit gou, dan toets jou antwoord met 'n calculator. Ons is nog nie reg om die huiswerk te doen wat ek aangestuur het nie. Die huiswerk wat ek aangestuur is nog te moeilik. Maar ek gaan dit nou stadig maar seker moeiliker maak. Antwoord is half. Alright. Jy het dit geskryf as die kwadraat van cos 135. Toe het jy gesê, ok, dit is die kwadraat van cos, ek gaan nou 180 minus 45 doen. En dit is in die tweede kwadrant wat cos negatief maak. So dit is min cos 45. En cos 45, 1 wortel 2, cos van 45 is 1 op wortel 2. En dan kwadreer ek dit. En dan kry ek half. En jy kan daai net so in jou calculator intik. En dan kry jy half. Dan toets jy antwoord. Mooi. Kom ons gaan aan. Ok. Voor ons dit kan doen. Ons kan nog nie dit doen nie. So, voor ons dit kan doen, wil ek net gou vir jou die volgende gou wys. Nou, as jy met 90 grade plus of minus, of as jy met 270 grade gaan plus of minus, dan word dit, of noem ons dit, 'n koefunksie. Dit beteken basis, dat sin gaan verander na kos toe, of kos na sin toe. Daai twee goed verander. Nou, tan verander na kot toe, en, maar jylle werk hier daarmee nie, so ons gaan 'n ander manier moet kry om tan te verander. Nou kyk gou baie mooi. Kom ons begin gou weer met die basiek sommetjie. Sin
van 120 graden. Ons het geleer, of nou net geoefen, as diezelfde as sin van 180 minus 60. Toe sê, dit is in die tweede kwadrant, so dit is nice, dit is positieve sin, positief sin 60, en toe gaan ek na my speciale driehoek toe, toe sê ek sin van 60 is, wat, wortel 3 op 2. Ok, maar, jy kon ook gesê, sin van 120 is diezelfde as sin van 90 plus 30. Is jy daarby? Dit is een ander manier om het te geskryf het. Ek hoef nie 180 te gebruik het nie, ek kon 90 gebruik het, maar om 90 en 270 te gebruik is moeiliker. So, nou moet ek onthou, in wat kwadrant is daai 90 plus 30? Die 90 plus 30 is in die tweede kwadrant, so ek krijg my teken, dit is positieve sin, maar sin verander na kos toe, en dan is dit kos 30. En hier is my speciale driehoek, gaan gauw vir jou teken, 60, 30, 1, 2, wortel 3. So aan die linkerkantse som, het jy sin van 60 uitgewerk, dis oorstaande op skyns, en in die rechterkantse som, het jy kos van 30 uitgewerk, en dit was aangrensend op skyns, precies diezelfde. So dis ook wortel 3 op 2. Ek gaan die tan eerst skiep. Ons gaan nou terugkom na om toe. Ons moet eerst bykie speel met koofunksies. So, voor ons kan aangaan, om moeilike somme te doen, gaan ek vir jou 2 of 3 voorbeelde gee, en jy gaan gauw koofunksies en gewone funksies gebruik. So, kyk gauw of jy die volgende kan doen. Ek gaan vir jou kos 330 graden gee, en jy moet het vir my gewoonweg uitwerk, en met die koofunksie. Met ander woorde, die een som gaan so lyk, dis dieselfde as kos van 360 minus 30 graden, en die ander som lyk so, dis dieselfde as kos van 270 plus 60 graden. Is julle by? In die een kant het ek my makkelike pad gevat, ek wil altyd hê jy met die blou kant vat as jy kan, en nie onnodig die koofunksie kant gebruik nie. Right, go. Kyk gou of jy albei kan doen, en by dieselfde antwoord. Ja. So is jou koofunksie is basically jou eias. Ja, jou koofunksie eias. En dis ook om die sin en kos omruil. Want as draai op die eias werk, dan is jou aangrensend en jou oorstaande is omgeruil. En dis ook om sin en kos verander en sin, kos na sin. So jy bly weg van jou eias af as jy kan. Ok, cool. Die driehoekies is nooit op die eias nie, tensy dit moet. Maar jy gaan ook nooit die driehoekies teken op die assestelsel nie, want dit is wat te lang. Right, aan die linkerkant so som soek ek 'n kwadrant nommer, 1, 2, 3 of 4. Kom. 4, plus of min vir kos. Plus of min? Plus. So dis kos 30. En dit is wortel 3 op 2. Rechterkant so som. 270 plus 60, kwadrant nommer 4. Ja? Well, dit moet al by die selle kwadrant wees. 330 grade is in die vierde kwadrant. Kos is positief in die vierde kwadrant, maar hy moet nou skielik verander na sin toe, omdat hy sy koofunksie gebruik, en dit is dan sin van 60. En dan kry ek ook wortel 3 op 2. Obviously moet jy dieselfde antwoord kry. Dit is net verskillende routes om het te volg. Nou, wanneer word ek gedwing om 'n koofunksie te gebruik? As ons nie hoeke vir jou gee nie. Ons gaan nou vir jou somme wys. As ek nie vir jou hoeke gee nie, dan kan ek jou dwing om 'n koofunksie te gebruik. So kom ons gaan aan na die volgende voorbeeld. Ek gaan nou nie die tan kwadraat 90 plus x eers doen nie. Ek gaan net eers hierso gebruik somme sonder x'e. Daar sonder x'e, daar is met x'e. Ok, hierso is 'n toetsom. Kom ons kyk hoe ver ons kom. Dit is 6 punte. En jy gaan dit love en jy gaan dit reg kry. Net stapie vir stapie. Ek gaan die eerste en eers so skryf. Dit is die kwadraat van sin 210 grade. En dan maal kos 0 grade. Minus die kwadraat van sin 300. Maal kos 180 grade, ne? En dan plus tot die mag 4 tan 135.
So ek het net die som oorgeskryf dat ek hom makliker kan doen. Right. Waar is daai 210? Of wil jy lang pad vat en sê 210 kan opgedeel word in 180 plus 30, né? Het ek 'n 0 grade driehoek? Ek het 'n 0 grade driehoek. 90 0 90 1 1 0. So wat is kos van 0 grade? Kos van 0 grade, daar is die 0 grade, is aangrensend op skyn. Skyn, so daar is net 1. Kos van 0 grade, 0 grade is reeds skerp, so ek kan hom dadelijk in 'n driehoek insit en ek het 'n driehoek vorm. Dan minus die kwadraat. Wie kan met sin 300 werk? Help my gaan. Deel hom op. 360 min 60. 360 min 60. Baie makkelijk. Jy kan die stap skiep, maar ons gaan het eerst van nou doen. En dan kos 180 is wat? Kom, dit lyk baie moeilik, maar dit is eindelijk maar net 180 grade plus 0 grade. Nou, is 180 plus 0, 180, ja. En ek het 'n 0 grade. En dan plus, tot die mag 4 wat, dan van 180 min 45. Nou, jylle gaan binnenkort so goed wees, dat hierdie hele stap wat ons nou gedoen het, gaan jylle skiep. Hoekom? Want jylle gaan al hierdie dele wat ek hier geskryf het in jou kop doen. Jy gaan het nie meer nakies, dit is onnodige ink en tyd. So jy gaan, ek gaan nou die volgende stap doen, asof ons die vorige stap geskiep het. So jy gaat ons, dit is die kwadraat. Nou, ek gaan hierdie blauwe stap skiep en gaan vir jou wys hoe jy dit kon geskiep het. Ok, daar 1 het ons reeds. 210 grade is in die derde kwadrant. Dit is min vir sin, want net dan is positief. En 210 is 30 van 80 af, so dis plus 30, so dis sin van 30. Is precies hierso wat jy met die blauwe sou gedoen het. Jy gesê die blauwe gedeelte is in die derde kwadrant, so dis negatieve sin van die hoek, maal 1, minus. Kom, ons gaan na die 300 toe. 300 is in die vierde kwadrant, so dis negatief sin, en 300, tussen 300 en 360 is al 60 grade kwadraat. Maal, daar is in die derde kwadrant, so dis negatief kos 0. Jy kan ook met hierdie pink gewerk het, gesê het, kos 180, dis in die tweede of derde kwadrant, dit maak die saakie, want in beide van die kwadrante is kos negatief, en dis net negatieve kos en 180 plus 0 of min 0, maak jy saakie, bly 0. Ok, as jy grafieke gedoen het, gaan jy het nog makkeliker doen, en dan, daai is tot die mag 4, maar jy kon die blauwe stap geskiep het, en dadelijk met die groene begin het, en gesê het, 135 grade is in die tweede kwadrant, so dis negatieve tan, en dan trek hulle om 180 grade af, en of hulle sien die verskil na 180 tot 45. Onthou, dit is nie 'n moeilike raaiskoot nie. Daar is net 'n 30 grade, 'n 45 grade, 'n 60 grade, 'n 90 grade en 'n 0 grade wat jy kan gebruik. Jy kan nie enige ander grade gebruik nie. Soos iemand vir my sê 135, dan moet ek weet 180 minus wat, een van die 5. En raai gou wat? Daar's net een van hulle wat 'n 5 in het. So daar's net een antwoord wat kan eindig met 'n 5 en dis die 45 grade. Nou, so ek het eers gedink, ek het geweet daar's 45 grade in. Betrokken. Ok, nou, wat is min sin 30? Speciale driekie geef my min half, mal 1, min. En min sin 60 is min wortel 3 op 2. Ek het op die speciale driekie raak gesien. Mal, kos 0 het ons nou net gedoen, en is min 1 dan, want kos 0 is 1. Plus, min tan 45, tan 45, ek het een speciale driehoekie nodig vir 45 grade nou, 1, 1, wortel 2, en tan van 45 is 1, so daar staan min 1 tot die mag 4. Nou doen ek elke lingiekie apart. Hier soos min een half kwadraat, wat een kwart is, maal 1, het is een kwart. Hoekom is daai, wat ene? Daai kos 0. Hoekom is dit nou een minus? Hoekom het een minus geraak? Ok, kos 0 is 1, ne? Ja. Maar met een minus vooraan. So dit is minus 1. Ok, maar die boonsteen was al nie een minus vooraan. Ja, maar dit was net kos 0. Dit was net kos 0.
Kijk, die kost 0 wat ik nou rooi maak is in die eerste kwadrant, nee. Ja. So dit gaan een positieve antwoord hier wees. Die kost 180 is 180 plus 0. Dit is in die derde kwadrant, so dit gaan een minus antwoord vir kost wees. Oké. Okay. Onthou jy jou kos grafiek? Of nie goed nie? Wat daai vier kwadrante? Die grafieke is die goed in die vier kwadrante. Ek gaan jou nou wys. Ja, ek vang maar soos, ek weet nie, dit was net weird. Ok, hierdie word een plus as ek het kwadreer. En dan maal ek het met een minus, dan krijg ek 3 op 4. Ne? En dan gaan ek met nog een minus 1 maal. Sien jy, daai ding word een plus, dan maal ek om met een minus, dan maal ek om weer een minus, dan word hy een plus. En daar is een plus, en minus 1 tot die mag 4 is 1. Ek het sy waarde krijg. Het jy 2 as een antwoord? Ja. Mooi. Kom, ek het ook dit, maar ek het net kos positief gehou. Ja, en toe kwadreer hy, ne? Nee, dat jy teken. Kan een mens sê dat jy raai minus, maal jy in met sin en kos en dan krijg jy altijd positief. Ja, jy moet eerst kwadreer voor jy met die minus kan inmaal. Kan. Okay. Right, kom ons kyk gaan nou, wat van jy, wat, hoe jy kon geredeneer het ook. Jy kon het gesê die volgende deel, wat kyk jy so. Daar is my kos grafiek, so jy hom kan onthou. Daar is 0 grade en dan is hy 1. Daar is 90 grade en dan is hy 0. Daar is 180 grade en dan is hy min 1. Daar is 270 grade, en dan is hy 0, en daar is 360 grade, en dan is hy 1. So in plaas van om my driehoekie te gebruik, kan ek net vir jou sê, kos van 90 is 0, kos van 180 is min 1, kos van 270 is 0, kos van 360 is 1. So jy kon hy grafiek gebruik het, toe ek hier so kos 180 gehad het daar, toe kan jy dadelijk gesien het, die antwoord is min 1. Okay, wat is een beetje vinnig vir ons? Nog hier grafiek hier jou gedoen. Voorbeeld 5. Ons is nog hier reg om koefuncties te doen nie, maar daar is nou een wat sy kop uitsteek, so ek gaan nou vir jou help met die som, jy hoef nou nie self te doen nie. Volg over wat ek doen. Ok, help my net gauw, daai is die kwadraat van kos 120. Maal, ek gaan dadelijk 480 grade vat, en ek gaan wat aftrek? 360. Dan krijg ek 120. So daar is dan 120. Ja. En dan maal ek met sin 200. Nou sin 200 is een probleem. Wie kan die probleem by sin 200 sien? Kom. Jy kan net 30 graden of iets soos dit krijg door 200 en of nie? Jy kan nie een van die hoeken krijg in die driehoeken nie. Jy kan nie 30, 60 of 90 of 0 graden krijg nie. Sien jy dit? Hallo? Hy kan nie. Jy kan dit nie kry nie. So ek gaan nou maar net dit skryf. Sin van 180 plus 20. Ja? Is dit 200? Nou wil ek net die 20 grade aan die onderkant hee, dan kan dit al kanseleer. Omdat ek om hier met die driehoek kan uitwerk, hier moet ek kanseleer. Ok, wat is kos? Wat is kos 110? Ooms, kos 110 is die selfe as sin 20. Ja, mooi. Ok, so kom ons skryf kos 110 as kos van 90 plus 20. Nee, is dit 110? Kyk nou gebruik ek 'n koefunksie. Hoekom gebruik ek 'n koefunksie? Want ek wil nou ja, die kos na sin toe verander. Dat ek 'n sin 20 bo en 'n kos 20, en 'n sin 20 onder, en dan gaan hulle kanselleer. So ek is nou sneaky met my 110 grade. Ek bring 'n koefunksie in die som in. Hoekom bring ek 'n koefunksie in? Want ek wil daai sin bo kanselleer en ek kan hom nie kanselleer met 'n kos nie. So hy moet 'n sin word. Maar sodra ek 'n 90 of 270 gebruik, gaan hy kos 'n sin word. Kom? Yes. Nou, hoe sit ons dan uit die sin 30 by die kos 120? Waar wil die sin 30 by sit? Daar by die kos 120 kwadraat. Hoe wil die sin 30 wel by sit? Wel, kos 90 plus 30. Jy kan. En dan, ja, dis ek bedoel. Maar dis een klein bietjie moeiliker. Maar sit hier aan die koefunksie nie? Jy kan.
Maar ek wil nie, ek worry nie oor hierdie ookie nie. Hierdie ookie is van glad nie 'n probleem nie. Oh. Want daar is 60 grade van 120 na. O ja, sorry. Ja, ja, ja. Ek worry oor hierdie 200 grade, want ek kan nie met hom 'n hoek kry in 'n driehoekie. So daai groenetjie moet kanselleer. En dit beteken ek moet 'n sin vir hom aan die onderkant maak. Okay, sin min 30 is peanuts. Dis, ek gaan nie eens doen vir jou huis nie. Ek gaan net vir jou sê, dis 4 kwadrant, so dis min sin 30. Klaar daai hoek. Right, hier gaan ons. Bo. Die kwadraat van cos 120. Ons gaan een stap skiep en kyk of jy het kan regkry maar stap te skiep. Dit is in die tweede kwadrant, so dis negatief vir cos. En daar is 60 grade na 180 toe. So daar is min cos 60. Right. Tan 120 is in die tweede kwadrant. So dis negatief vir tan en 60 grade na 180 toe. En nou daai ookie is in die tweede kwadrant, so dis positief vir sin en dit is net sin 20. Right, nou moet jy baie mooi kyk. Hierdie gele aan die onderkant is 'n probleem. Dit is in die tweede kwadrant. Nou belangrik, jy kry eers jou teken en dan verander jou koëffisiënt. Daai is in die tweede kwadrant, so dis min vir cos, maar cos verander na sin toe. Belangrik, dis uiters belangrik. Jy moet eers jou teken kry en dan mag jy sin na cos toe verander of cos na sin, anders gaan jy die verkeerde teken kry. So daai is min, want dis in die tweede kwadrant, min vir cos, maar cos verander na sin toe. En dan maak ek net, jy moet sin, min sin 30. Nou, nice, ek gaan die volgende doen. Ek gaan hierdie minus en daai minus kanselleer, want dit word 'n plus. En dan gaan ek die sin 20 en die sin 20 kanselleer. Dan het ek bo die kwadraat van cos 60, ok, dis min 'n half, maal minus tan 60, wat wortel 3 is, en onder het ek, wat, net 'n positiewe sin 30, wat 'n half is. So bo het ek 'n kwart, 'n positiewe kwart maal 'n minus wortel 3, so dis minus wortel 3 op 4, en onder het ek 'n half. Nou, wie kan daai som doen? In een stap. Moet either flip around of wat? Of maal met 4 op 4? Jy maal die ding met 2. Ja, jy maal die boonsteen met 2. As jy met 'n half deel is net so goed, jy maal met 2. En dan kry jy minus wortel 3 op 2. Was daar ander manier om te doen? Ja, daar was nog manier, maar jylle ken nie identiteite nie. So, daar was nog manier om te doen. Jy kon van hierdie tan 60 vinnig ontslaag geraak het ook. Oom, ja. Ek verstaan net nie hoe oom Janie begin daai tan 480 na tan 120 toe gekry het. Ok, ek het gesê, ek kan enige tyd 'n omwenteling op my asse stelsel af. Oh, ok, ja, sorry. Moet ek net eenvoudig 360 grade my calculator gaan aftrek. Ok, sorry oom, ek vergeet. Ons gaan nog nie dit doen nie. Met hierdie ekse werk nie. Maar jy het nou huiswerk gekry met dit in. So ek gaan net vir jou wys hoe dit is. Jy vind dit al uiters maklik. Dit is eintlik makliker. Want jy het nie nou meer spesiale driehoeke nodig nie. X stel nou net enige skerp hoek voor. Enige skerp hoek. So jy gaan nou net daai X probeer alleen kry. Ek gaan net die som doen. En as ons klaar. Right. As X 'n skerp hoek is. Wat 'n kwadrant is 90 minus 'n skerp hoek? Eerste kwadrant oom. En dan is cos positief, né? Is ek reg? Ja. Dan is positief. Maar cos verander na sin toe, omdat ek met daai 90 gewerk het. Right, nou, hierdie is moeilik. Waar is minus x minus 180? Waar is minus x? Kom ons begin met minus x. Minus x, as hy 'n skerp hoek is, is hy daai kant. So hy in die vierde kwadrant, as ek 0 minus x doen, en dan trek ek net 180 grade nog af, daar is 180 grade, dan kom ek in die tweede kwadrant uit, en dit is negatief vir tan. Wat gaan jy in die examen doen, as jy nie weet of hy antwoord negatief of positief is? As ek nou vir jou dit gee, en jy sit in die flippin examen toets, en jy weet nie of die antwoord plus of minus tan is. Jy weet nie, is dit plus of 'n minus tan x nie.
Wat ga je doen? Je gaat calculator vat en enige skerp hoek in x op plek gaan sit. So ek gaan my calculator vat en tik tan, dan gaan ek tik minus 20, want 20 is een skerp hoek, en dan minus 180, en dan sluit ek die hakkie, en dan kyk ek of ek een plus of een min antwoord kry. Kry ek een min antwoord, dan weet ek die antwoord is min. Nee. Maar dat kan jy nie uitvang, jy het een calculator in jou hand. Nee. Ok, en dan x minus 180. Wel, x is skerp. So, dit is in die eerste kwadrant. En as ek 180 grade aftrek, kom ek in watter kwadrant uit? Ek begin in x en ek trek 180 grade af. Dan kom ek in die derde kwadrant en dit is negatief cos x. Right, hier is ook sin min x is vierde kwadrant. So, dit is min sin x. Maal, daar is tweede kwadrant. X plus 90 grade is in die tweede kwadrant. En dit is positieve sin, maar sin verander na cos toe, omdat dit een koefunksie is. En dan, daar is vierde kwadrant, so dit is min tan x. Ek weet, ek werk nou vinnig. Dan kan sy leer die tan, en die tan, en die min, en die min, en die cos, en die cos, en die min, en die min, en die sin, en die sin. En dan is my antwoord 1. En dit is 6 punte. Almal van julle gaan volgende week op terug wees en jy gaan my laat weet wat julle besig is mee. Dit kan dalk wees dat julle met identiteite of verhoudings begin, dan werk ons daar. Ons moet nou met identiteite werk voor ons kan teruggaan en moeiliker van die somme doen. Want jy moet dan kan verander na sin op kos toe, jy moet met die identiteit van sin kwadraat plus kos kwadraat kan werk, anders gaan jy nie moeiliker somme kan doen nie. Die huiswerk wat ek vir jou gegee het, hoef jy nog nie te doen as jy nog nie comfortable is met dit nie. Okay. Oom, kan oom dat ek het gauw weer die manier verduidelik, wat oom die minus x minus 180 gekry het, okay. As die mens vast het. Geen probleem? X is een skerp hoek. So, minus x begin by 0 grade en dan trek ek x af. So daar is jy. Daar hoek is x. En dan trek ek nog 180 grade van daar af. Dan hebben we een straight line. Daar. Daar is 180 grade wat ek dan minus. So dit was min x, min nog 180 grade. En dan kom ek in die tweede kwadrant uit. En dit beteken die tan verhouding is negatief. Alright. Jy kan nie regtig die minus uitfaktoriseer nie. Jy moet nie dit doen nie. Nou, ek kan nog gedoen kies. Was daar nog een manier wat jy kon gedoen het? Ja, jy kan het gesê het, ek kan nie van die minus 180 grade nie. So, dan van min x min 180 grade, gaan ek nou verander, die 360 grade by te plus. Ja, dan krijg ek plus 180. En dis die selfde as tan van plus 180 min x. En wat een kwadrant is dit? Dis daar. Dis tweede kwadrant. En dan sit min tan x. Sien jy? Ek kon net 360 grade by die negatieve hoek gaan bytel, het wat van ek jou nie. Alright, dankie wel. Ok jylle, kyk of jylle van die werk kan doen, as jy nog nie kan nie, is het fijn. Ok, jy gaan nog die rest van die kwartaal, denk ek, terug doen, want dit is een huge hoofdstuk. Right, cool, lekker aand. Dankie wel. Bye. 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 Bye.